Goeiemôre. Baie welkom by Agape, die klein gemeente met die groot, groot hart. Daai hart wat groot genoeg is vir jou. Nou vandag het ek vir jou nuus. Jy en ek en ons almal is nie een 'n ongeluk nie. Ek wil dit weer sê, dit is so belangrik, jy is nie 'n ongeluk nie. Hoor bietjie wat sê Matteus 10 vers 29. Word twee mossies nie vir 'n stywer verkoop nie en een van hulle sal op die aarde val sonder dat julle Vader dit weet nie. Nou Albert Einstein, een van die slimste manne op die aarde sê die volgende. Hy sê God doesn't play dice. Met ander woorde, Vader God dobbel nooit nie. Baieker dink ons, en ons praat hierdie reeks oor ons skeppingsdoel, ons uiteindelike doel. Baieker dink ons die lewe is 'n dobbelspel. Ons dink ek is sommer net 'n ongeluk hier. Ek sê sameloop van omstandighede. Iewers het my ouers verlief geraak op mekaar. Hulle was pas die vol en skielik hier's ek. Hier's ek gebore. Nou gaan ons deur die lewe asof ons nie spesiaal is nie. Maar asof ons net hierdie hierdie ongeluk, hierdie iets is wat gebeur het. Ek het vir jou nies. 'n Kosmiese dobbelmasjien wat jou nie uitgespoeg nie. Jy is beplan voordat jou lewe begin het. Kan ek vandag vir jou sê ek wil vandag nie vandag net oorkyk en ek wil dit oor en oor vir jou sê dat jy is nie 'n fout nie. Baie kere gaan ons deur die lewe goed loop verkeerd en ons voel soos 'n fout. Ons voel nie net ons maak foute nie. Ons voel ons is 'n natuurfraats. Jy is nie 'n natuurfraats. Jy geweet die dag toe jy gebore is, was die Here nie geskok of verbaas omdat jy hier is nie. Hy het gesê, "Wat het nou gebeur? Waar kom Koos of Piet vandaan nie? Hy was dan gister nie hier gewees nie." Jy haal nie per ongeluk asem nie. Dis nie die noodlot wat dit veroorsaak het dat jy asemhaal nie. Weer wat sê Dawid in Psalm 139 vers 5 en dis een van daai verse wat die hart van die Vader vir my so vasgryp en die detail om my Vader God betrokke is by ons. Ek weet ons dink baie keer die hele wêreld is vol 9 miljard mense. Hoe kan elkeen van ons belangrik wees vir die Here? Hoor wat sê hy? Geen been van my was vir u verborge. Dou ek gevorm is waar dit niemand dit kon sien nie. Leeserie 2020 vertaling is jou vertaling dalk 'n bietjie verskil van die een. En daai woordjie gevorm <coughs> beteken prestasie met vervulling. Met ander woorde hierdie versie sê geen been, geen detail van my lewe was verborge vir die Here deur gevorm is nie. En hy het my gevorm met die potensiaal om te presteer en my prestasie gee vir hom wat my vader is groot vervulling. Hy gaan aan hy sê tu ook aan mekaar gewewe is diep in die moederskoot. Daai woordjie gewef is 'n baie interessante woord. Dit beteken om baie kleure te meng met mekaar. Op 'n ander woorde, Vader God sê jou karakter, jou persoonlikheid, jou denke, dit het so baie fasette soos die kleure van die reënboog. En hy is beïndruk met wie jy is. Maar ek wil dit vandag vir jou oor en oor sê totdat jy dit gryp. Jy is nie 'n ongeluk nie. Hoekom weeg ek en jy ons onsself en dan bevind ons onsself te lig. Soms dink ons oor onsself en ons dink nee wat. Ek sal dit nie kan maak hierdie probleme is te groot vir my. Jy sien mense meet hulle self deur te kompeteer met hulle self. Jy kyk so oor die heining en kyk jy hoe oh, wat 'n nuwe kar het my buurman nou weer gekoop. Dan dink jy in jouself en dink jy o my so My bankrekening is in die rooi, ek sal dit nooit kan doen nie. So hy moet seker 'n beter besigheidsman of 'n beter mens wees as ek. Hoe kry hy dit reg? Jy sit in die kerk en kyk so oor die banke en jy sien die mense en jy dink vir jouself, "Wow, daai persoon is beter as ek." Hoe sal ek ooit by daai persoon kan byhou? Nou wanneer ons kompeteer, dan is ek en jy baie selde regverdig met onsself. Ek wil dit weer sê gebeur baie min dat ek en jy werklik regverdig is met onsself. Daar's 'n man met die naam van Phil Knight wat na die volgende gesê: Beating the competition is relatively easy. Beating yourself is a never-ending commitment. Om by jou eie standaarde uit te kom, gaan jou moeg maak. Wanneer jy daai perseel is wat voel ek is nie genoeg nie, ek kan net nie daar bykom nie. Ga jy moeg word jy gaan jouself kapot maak want jy dink diep in jou jy hart jy's 'n jy ongeluk jy geweet elke sekonde wat jy hier op aarde is is jy waardevol vir die Vader het jy geweet elke sekonde wat aftik op die aarde tik af na die volheid van jou skepingsdoel want jy is nie 'n ongeluk nie jy is gemaak met 'n doel die belangrikste woorde van hierdie woord vanoggend Is jy het 'n doel. Iemand sê gesterrant vir my en 'n afspraak met die karate. Ek voel soms so minderwaardig. En ek sê vir die persoon die rede hoekom jy niks werd voel nie, is omdat jy nog nie jou doel ontdek nie. So jy leef nie vir iets nie. Daar's niks wat jy vir lewe wat groter is jous nie, dan nou voel jy useless. En nou, ek kan nie beraad nie, ek kan nie vir jou bid nie, ek kan jou help om jou doel te ontdek. Hoor wat sê Handelinge 17 vers 26 uit een mens het hy al die nasies van die mensdom gemaak om die hele aarde te bewoon. Daai woordjie hele aarde beteken daar sal geen skaars te wees nie. Vader God het nie die aarde vir ons te klein gemaak en gesê jy moet jou self in daai klein hoekie indruk nie. Hy het vir jou gesê ek het jou gemaak dat jy die hele aarde kan bewoon en daar sal geen skaarsde vir jou wees nie. Hierdie vers gaan aan hy sê Hy het vir hulle vasgestelde tye gegee en die grense van hulle woongebied bepaal. Grense is een van daai woorde waarvan ons Suid-Afrikaners niks ou nie want ons voel dit perkom ons in. Ek moet vertel 'n paar jaar terug die van die storie van 'n klein seentjie wat gespeel het by 'n huis op 'n hoek, maar was geen heining om die huis nie. En die seentjie het net die om die huis gespeel. Nou was die strate vol karre en honde en dinge en hy het nooit daar gegaan nie. Hy het by die huis gebly waar hy veilig gevoel het. Eendag kom sy pa en hy span 'n heining om die huis. En die eerste ding wat sy pa ontdek is dat hierdie seuntjie speel in die hele erf tot aan by die heining. Maar die heining was nie beperking nie. Dit was beskerming. En hierdie skrif sê hy het vir ons grense gestel. My grense is nie wette wat jou en my beperk nie. Dit is grense wat vir ons se hierdie grondgebied is joune. Maak daarmee wat jy wil binne die doel wat ek vir jou het. sien jy die grense in jou lewe as beperkinge? sien jy jou eie IK as 'n beperking? sien jy jou eie vriendelikheid as 'n beperking? sien jy jou eie selfwaarde as 'n beperking? Voel jy jy was 'n ongeluk? Onemies sien grense as geleenthede. As ek dit vandag kan regkry om jou te kry op die plek waar jy grense sal sien as geleenthede en nie beperkings nie waar jy dit wat jy hierbo het en dit wat hier in jou hart woon die goed waaroor jy droom en passievol is dat jy dit sal sien as geleenthede in plaas van beperkings. Ons maak almal foute. Ek is vir jou vandag nie jy maak foute ek weet maar jy is nie die fout nie. Jy is nie die ongeluk Ag en jy sit op 'n plek waar ons gedagtes konstant besig is om ons toekoms probeer bereken om te beweer uitvind gaan ek bereik wat ek eendag wil bereik. Want dan is daar 'n groot vraag. Wanneer ons dink oor ons toekoms, beplan en dink ons van 'n plek van beperking of 'n plek van geleentheid? Is die lewe vir jou een groot beperking of is dit vir jou een groot geleentheid? Is die mense om jou Hierdie rigroep wat jou bang maak want jy kan nie met hulle kompeteer nie. Hoe was jy een van daai mense wat sê hierdie is geleenthede. Jou besigheid se kompetisie is hulle vir jou 'n geleentheid of voel jy dis 'n beperking? Meeste mense meeste van die tyd is besig hierbo en in laart om hulle self te beperking in te krim. Net jy al ons die een in, in in my kombuis is dit een van hierdie masjiene wat goed vacuum pack. Ons sit jy vleiende sakkies in, sit dit in die masjien, dan suig hy al daai lug uit tot daai hy sakkie en daai stukkie vleis word so hard soos 'n baksteen is, dan's niks lug nie. Baie van ons doen dit met onsself. Ons suig die suurstof uit ons lewe uit. Ons beperk onsself want ons sê, daarin daai sakkie is ek veilig, niks sal vrot word in daai sakkie nie. Op die ou einde van die dag voel ons ingesqueeze. Ons voel of ons ongelukkig is. En sulke mense sien altyd rampe waar ander mense geleenthede sien. Wanneer dinge verkeerd loop, sien jy een groot ramp, wanneer jy dink aan jou toekoms, sien jy een groot, klein crash of sien jy 'n reusige geleentheid. Die Vader kyk vandag na jou en hy wonder, wanneer gaan jy daai eerste tree gee? Wanneer gaan jy instap in daai geleenthede wat jy het? Jy geweet Die omstandighede waaronder ons gebore is, kan nooit vir jou beperkinges nie. Party mense sê, ek is ek is gebore in die verkeerde kleurras, ek is gebore in die verkeerde taal, ek is gebore in die verkeerde familie of in die verkeerde land. Nou jyos net ook sê die Here was nie verbaas toe jy opdaag hier op aarde nie. Hy het presies geweet wie jy is, waar jy gebore is in sy hart. Jy het 'n droom, 'n doel vir jou. En hy het vir jou presies alles gegee wat jy nodig het om in hy se doel in te stap. Nie op hierdie aarde, van ons al 9 miljard loop nie een mens rond wat nie het wat hy nodig het om in die droom van Vader God in te stap nie. Hy het presies geweet watter DNA jy moet hê om suksesvol te wees en wie hy jou geskep het om te wees. George, jammer, wat gebeur as ek nie so voel nie? Wat gebeur as ek een oggend opstaan en ek voel moedeloos en hopeloos en ek voel ek kan net nie instap in dit wat die Here vir my het nie? Wat doen ek op so 'n dag? Wanneer jy elke dag so voel, dan het jy iewers die verkeerde doel beet gekry. Maar jy sien, Vader God het jou als gegee vir die doel wat hy vir jou het. Maar soms gryp ons in ons ambisie en in ons kompetisie met allei gryp ons die verkeerde doel. En daai doel maak ons lam want ons kan nie by daai wenpaal uitkom nie want dit is nie ons wenpaal nie. Die feit dat jou ouers jou nie beplan het nie beteken nie dat God jou nie beplan het nie. U's baie van ons op hierdie aarde rondloop en ons is nie beplan deur ons ouers nie skielik eendag het hulle net uitgevind ons is swanger. Die feit dat jou ouers sê jy's ongelukkig beteken nie dat God verras was toe jy opgedaag het nie. Elke persoon elke persoon op aarde is rondom een doel geskep. Baieker dink ons dat rykdom en skatte en dinge gaan ons laat veilig en sekur voel. En ek wil vandag vir jou sê dis nie rykdom en skatte en dinge wat jou veilig laat voel nie. Dis die feit dat die God van die heelal 'n plan en 'n doel met jou het en dat hy nie droog maak nie wat jou en my veilig laat voel. Baieker maak ons dinge bymekaar om veilig te voel. My Vader God wil vandag vir jou sê grawe in die doel wat ek vir jou het en jy sal veilig wees. Hoor 'n bietjie wat sê Efesiërs 1:4 Sou het hy, dit is God, ons voor die grondlegging van die wêreld in hom uitget kies. So Vader God sê jy is gekies voor die aarde geskep is sodat ons heilig en onberusblink in liefde voor hom sou wees. Nou hierdie versie vertel vir ons twee dinge. Nou hierdie twee dinge is verweef in mekaar. As so jy hulle in jou persoonlikheid kan inweef, gaan jy begin wen. Die eerste een is ons is met 'n doel beplan. Jy gaan moeg raak dat ek dit sê, maar jy is nie per ongeluk hier nie. Jy is met 'n doel beplan. En die tweede een is ons kan daardie doel net in 'n atmosfeer van liefde bereik. Wat 'n liefde. Verseker die liefde wat Vader God vir ons het. Verseker die liefde wat hy gehad het toe hy sy seun gestuur het om te sterf in ons plek dá is 'n ander liefde wat jy nodig het. En dit is daai liefde vir jouself. As jy voel jy's maar net 'n ongeluk wat hier op aarde gebeur het, jy het maar net geland hier soos 'n alien uit spys uit. En jy het jouself nie lief met 'n passie nie. Dan sal jy nooit kan instap in daai doel nie. Want ons doel ontwikkel slegs binne 'n atmosfeer van liefde. Hoekom beperk mense met onself met alles self. Wat gebeur dat mense terughou die hele tyd en nie aan hulle volle potensiaal ingroei nie. En ek kan dit vandag opsom in een woordjie, die woordjie vrees. Vrees maak dat ons beperk. As jy voel jy hou terug, dan is daar iets wat jy iewers vrees. Daar's iewers iets wat jou bang maak om die eerste tree te gee. Want daai amazing So so die Engelsman sê destiny wat die Here vir jou het. Nou hoor wat sê die Bybel oor vrees. Baieker dink ons vrees is die teenoorgestelde van geloof. Maar dit is nie heeltemal waar nie. 1 Johannes 4 vers 18 sê: In die liefde is daar geen vrees nie. Waar's daar geen vrees nie? In die liefde. Die liefde wat hy vir my het, die liefde wat ek vir myself het, in daai liefde is daar geen vrees nie. Inteendeel Die volmaakte liefde dryf die vrees na buite want vrees het te doen met straf en wie vrees het nie volmaak geword in die liefde nie As jy een van daai mense wat sê die Here wil my straf die hele tyd hy sê vrees het te doen met straf wie vrees nie volmaak geword in die liefde nie Wat is die fokus van Vader God se liefde hél ja, gedink daaraan waar op fokus sy liefde. Jakobus 1:18 sê volgens sy wil het hy ons verwek deur die woord van die waarheid sodat ons eerstelinge die eerstes van sy skepsels kan weet. Met ander woorde in sy gemoed in die in die brein van ons God is jy die heel eerste. Sê Piet of kurs of gerd of die diere of die planete vir heelal wat eerste kom nie. Vader God is nie gehuor oor heelal en gaan hierdie planete mekaar vas. Hy is bekommerd oor jou. Hy is besorg oor jou in sy gemoed is jy eerste. Nou ek en jy kan nie die eerste tree gee na ons skeppingsdoele as ons nie weet ons is eerste nie. Die van julle wat ietsie weet van fisika. Fisika wys vir ons Hoe ongelooflik presies die Here is. Wanneer ons kyk na die bewegings in die kleinste atoom en ons kyk na die bewegings van die grootste sterre en planete dan weet ek en jy vandag dat Vader God weet wat hy doen. Hierdie hele skepping is in hierdie perfekte balans. En weet jy wat? Ons sien die ongelooflike enormiteit daarvan raak Maar jy al gedink hoeveel beplanning moes ingaan in hierdie skepping om alles te laat werk, hoe dit werk oor miljoene, biljoene jare heen? Daar's 'n vrou met die naam van Janet Trampen en sy het die volgende gesê. Sy praat oor die ateëste. Sy sê 'n baie interessante ding van die ateëste. Sy sê such is the dilemma of the atheist. Hoe to think. It's a terrible condition to feel one's heart swelling with the wonders of our world and yet have nobody to thank for it. Die heelal is geskep vir jou en vir my. Want ek en jy is nie ongelukkig nie. Ons is beplan. Die vraag in die refrein van hierdie hele reeks waarmee ons nou besig is om te kyk op YouTube Ons het laasweek begin met met die feit dat dat my toekoms, my doel, kan ek nooit in myself kry nie, maar kry dit in hom in. Vandag praat ons oor ek is nie 'n ongeluk nie en volgende week moet jy uit sien ons praat oor die drywers van die mense wat dryf ons, want wanneer ons nie verstaan wat ons dryf in die lewe nie dan kan ons ook nie rigting gee aan ons lewe nie. Maar die groot vraag wat soos 'n goue draad deur hierdie hele reeks gaan is wie is ek en wat moet ek doen? dankie bietjie aan God. Wat sal die produk van God wees? My seun het baie van my en my sy ma se eienskappe. Van ons beide se DNA het bymekaar gekom en dit het hom gevorm. En uit van ons eienskappe, my trio ook soms soos ons op, soms is goed aangeleer, maar in hom sien ons deeltjies van onsself. Ja, as God iets sou skep watter eienskappe sou in daai iets gewees het 1 Johannes 4 vers 8 sê wie nie liefhet nie het God nie leer ken nie want God is liefde hy sê die hele wese van God is liefde God bestaan uit liefde hy sê nie God het lief nie hy sê God is liefde Met ander woorde, alles wat uit God uitkom, gaan daai eienskap van liefde hê. En alles wat uit God uitkom, gaan in daai atmosfeer van liefde floreer. Net soos jy sekerre plante het wat in 'n sekere kant van die huis moet staan in die skaduwee of in die son, afhangende van watter plant dit is, net so is jy en ek gemaak om geplant te word in liefde. Maar nou bly die vraag Hoekom is mense nie dapper nie? En hoekom kan mense nie waag en in hulle toekoms instap nie? Want jy sien mense is inherënt onseker. Want ons as mense is die somte taal van al ons vrees en ons drome. Daai ons net nou gesê die groot ding wat ons beperk is vrees, vrees beperk. En wat sê Jesaja? In Jesaja 46 vers 4 oor vrees. Hy sê die volgende. Tot in jou ouderdom is ek daar. Net anderswoorde, die Here beloof aan Jesaja hy sê in jou hele lewe is ek daar. Tot in jou grise ouderdom. Dit beteken tot aan die einde is ek daar vir jou. Is ek die een wat jy dra? Hy gaan aan hy sê dit is ek wat dit gedoen het. Dit is ek wat optel. Dit is ek wat dra. Dis ek wat verlos. Daai woordjie dra in die oorspronklike Hebreeus beteken om sterk te maak. Die Vader God sê, "Dis ek, die God van die heelal, wat jou gaan sterk maak. Ek het jou beplan. Jy het nie nodig om te dryf nie. Jy is beplan met 'n doel en omdat jy beplan is met 'n doel, en hier kom die groot sjocker, is jy veilig." En ek wil afsluit vandag met een woordjie. En 'n hywoordjie se naam is waag. Jy is veilig. Jy kan begin waag. Jy kan daai eerste tree gee. Jy is nie 'n ongeluk nie. Jy's geskep en vir Vader God is jy eerste en omdat jy eerste is vir hom, kan jy die eerste tree gee na jou toekoms. Ons gaan in hierdie reeks nog baie praat oor ons doel en ons toekoms, maar ek wil vandag jou in die oë kyk. En ek wil sê voordat jy jou toekoms, jou doel kan ontdek, het ek en jy nodig om en ding te besef. Ons harte moet voorberei word om te kan sien wat hy sien. Want voorat ek en jy nie kan sien wat hy sien nie, dan ons nie ons doel kan raaksien nie. Ek wil vandag vir jou bid dat die Here jou by 'n plek sal bring waar jy nie in jou gedagtes nie, maar in jou emosies sal weet. Dis nie 'n ongeluk nie. Jy is hier met 'n doel en jy is amazing. Jy is 'n stunning mens en niks kan jou terughou nie. Daar is grense in die lewe, maar daai grense skep vir jou 'n stuk grondgebied wat joune is. En ons land word daar baie keer tou getrek oor grond. Want grond beteken 'n gebied waar ek iets kan doen. En die Here wil vandag vir jou sê daar's 'n grondgebied, daar's 'n geestelike, 'n emosionele en 'n fisiese grondgebied. Maar vandag het jy nodig om 'n emosionele grondgebied besit te neem. En daai emosionele grondgebied is ek maak saak want ek is nie 'n ongeluk nie. Vader, ek hof vir elkeen vandag bid en ek wil elkeen wat aan my geluister het seën met o wat kan sien wat u gesien het toe hulle geskep is. Met ore wat u woorde kan hoor soos Jesus toe toe u hom gesê het dit is my seun in wieke welbehaag. En Vader, ek wil elkeen seën met haar wat oud genoeg is. Om dit kan verstaan, hulle is nie 'n ongeluk nie. Alles is beplan deur die God van die heel en daar is 'n doel vir elkeen. Ons eer dit daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Ek wil afsluit die woorde jy is beplan en daar is 'n doel vir jou. Ek en jy het mekaar nodig. Bly by my saam in hierdie reeks. En as jy in Bloemfontein is, kom maak 'n draai by ons gemeente raak deel van 'n groep mense wat jou kan help om te staan wanneer jy val. As jy aanlyn deel word, hou aan inkoop, hou aan om terug te gaan na ons webwerf agape.co.za. Ons gaan dit in hierdie jaar uitbrei en hierdie jaar is die jaar van doel. En ons gaan jou help om jou doel te bereik sodat jy vir 'n slag ook jou doelwitte kan inhaal. Seën vir jou. Geniet elke sekonde van hierdie week want elke sekonde tel want elke sekonde elke oomblik is jou oomblik mooi loop